Welkom weer by Zenzili Live, waar ons jou help om die mens te word wat jy voordelstel is om te wees. Vandag is dit weer Dr. Elisma van der Smit wat met jou gaan praat oor outomatiese negatiewe denke of ants en hoe om hulle te stop. Die fokus vandag is op voortydinvoorspelling of haastige gevolgtrekkings. Ons moet tot 'n sekere mate in staat wees om die toekoms te kan voorspel. Byvoorbeeld As ons ou suurmelk drink, sal ons waarskynlik siek word. Laasgenoemde is wel 'n tipe van toekomsvoorspelling wat ons as volwassenes nodig het om te kan funksioneer. Indien jy egter die voortuinvoorspellingsdenkfout maak, sal jy altyd die ergste moontlike uitkomste vir jouself voorspel. Dit is soos om 'n kristalbal te hê wat net ongeluk kan voorspel. Jy is geneig om te voorspelde dinge sleg en uitdraai sonder dat jy enige bewyse het dat dit die geval gaan wees. Natuurlik het sommige gebeurtenisse die potensiaal vir gevaar en ons moet die risiko in sulke situasies kan assesseer. Fortuinvoorspelling is egter 'n nie akkurate assessering sonder bewyse. Met ander woorde dis 'n globale aanname wat ons maak sonder om werklik die kaanse te kan oorweeg. Forteinvoorspelling kan baie forme aanneem. Maar meestal begin dit met 'n wat as. Hierdie soort gedagtes hou verband met gevoelens dat ons op een of ander manier nie die toekoms kan hanteer of bestuur nie. Voorbeelde kan insluit: Ek sal nooit die werk kry nie. Wat is die punt? Voordat jy 'n konsert of fliek kyk, dink jy: Ek weet net dat al die kaartjies uitverkoop gaan wees as ons daar kom. Wat as hulle nie van my hou nie? Wat as ek gaan misluk? Wat as ek nooit die persoon van my drome gaan ontmoet nie? Hierdie tipe denke veroorsaak werklike probleme. Want as jy dink dat dinge verkeerd gaan loop, gaan jy ook op 'n manier optree wat sal verseker dat dinge werklik verkeerd sal uitdraai. Outomatiese negatiewe gedagtes, indien dit nie hanteer word nie, kan lei tot angs en depressie. Wat moet ek doen? Eerstens moet jy verstaan dat voortydverspilling slegs gedagtes is wat jy self opgemaak het. Dit het absoluut niks met realiteit te doen nie. Totdat jy ten minste al die feite bymekaar gemaak het en deeglike terugvoer ontvang het. Dus, 'n 90% van die situasies hierdie dinge waaroor ons bekommerd is, het mooi niks te doen met die realiteit nie. Toets die feite. Kom jou realiteit regtig ooreen met jou persepsie? Kan daar enige ander verduideliking moontlik wees? Wat van al die kere wat jy gelukkig was? Al is jy dalk verwerp. Wat van al die ander mense wat jou geselskap geniet? Moenie bloot aanvaar dat daar 'n negatiewe uitkoms sal wees nie. In realiteit weet ons nie wat gaan gebeur nie. Doen slegs een beheerbare stap op 'n slag. Kry die nodige inligting en pas aan indien nodig. Oefen om jou gedagtes te stop. Elke keer wat jou brein jou na 'n negatiewe gevolgtrekking wil neem, stop hom. Sê nee vir jou negatiewe brein. Sê ons weet dit nog nie. In die begin gaan jy dit honderde kere moet sê. Doen dit oor en oor. Herinner jouself aan positiewe uitkomste in die verlede. Vind bewyse van hoe jy al in die verlede verkeerd was. Wanneer jy dalk positiewe reaksies ontvang het, selfs al het jy 'n negatiewe reaksie verwag. Uf en om jouself en die lewe te vertrou. Jy moet diep binne in jou glo dat jy oké okay gaan wees. Maak nie saak wat gebeur nie. 'n Globale vervangingsgedagte kan wees. Ek weet nie wat die toekoms inhou nie, maar ek hanteer dit nou. Ek gaan oké okay wees. Soms gebeur daar slegte dinge. Daar is altyd struikelblokke op die pad van die lewe. Maar net soos wat daar struikelboeke is, soos daar ook vooruitgang, positiewe reaksies eengelukkige verrassings handhaaf realistiese verwagtinge en fokus op die positiewe sonder om te vinnige gevolgtrekkings te maak wanneer jy nie al die feite het nie